Welkom bij Agenda's eerste seepkussie debat. Hierdie is een reeks podcast en uitsaai debatte wat ons bietjie gaan hou om werkelijk die drukkende kwesties van die dag dalk een bietjie te bespreek en een paar vars perspektieven op die dinge te kry. Vandaag se onderwerp sit ons marxistische democratie teenoor een kapitalistische dictatorskap en ons gaan intellectuele kragte meet en sien wie kom op die einde bo uit. Vandaagse formaat gaan heel eenvoudig wees. Elke spreker het die kans om 5 minuut toespraak te maak waar hulle dan die basis van hulle denke oor vandaagse onderwerp uiteensit. Daarna sal daar 25 minuut gesprek wees waar daar 'n bietjie heen en weer kan wees, waar mense 'n bietjie vrae kan vra. Ek gaan dalk hier en daar 'n vragie ingooi of nie, dat ons kan sien of hierdie sprekers werklik hulle storie ken. Dan sluit ons af met 3 minuut toespraak deur elkeen om net mooi saam te vat wat hulle dink die aan beide kante van hierdie debat geval het. Agenda Seepkissie debatte is 'n nuwe initiatief om jou in die midde van die groot debatte van ons tyd te plaas, soos dit gevoer is deur kundige sprekers. Let wel daarop dat enige opinies deur die deelnemers gehuldig, nie noodwendig die van Agenda of trouwens die van die sprekers self weerspieël nie. Ons eerste spreker wat dan vandag sommer dinge gaan afskop is Michelle Olofse, die pasverkose voorsitter van die Universiteit van Pretoria Debatsvereniging. Tweede spreker is dan Daniel Du Plessis, debatopponent en daarom ook kollega en regsnavorser vir al ten opsigte van, ek dink, ekonomiese sake. Dan het ons Connie Mulder, volgens Daniel een van minstens die top 10 Mulders, en ook een sterk navorsingsinvloed binnen die solidariteitbeweging, sien dat hy aan die hoof staan van die solidariteit navorsings eenheid instituut. En dan het ons vir Stella Boshoff, wel dis vir nou nog al van 3 weke gelede die dinge begin verander op daai terrein, maar sy is 'n besigheidsanalis en volgens sosiale media as ek so dophou 'n kranige volger van Cyril Ramaphosa. Nee, verskoon tog, politiek. Ek moet my notas reg kry. Dankie Stella. Is 'n marxistiese demokrasie beter as 'n kapitalistiese diktatorskap? Reg? Michelle, jy kan die saak sommer daar begin. Goed, so Herman, Winston Churchill het gesê, demokrasie is die slegste staatkundige model, behalwe van al die ander opsies, en beslis ingesluit in hierdie opsies is diktatorskap. So vandag gaan ons kyk na wat diktatorskap is en wat demokrasie is in die konteks waarin ons dit bespreek, en dan gaan ons bietjie na voorbeelde kyk van hierdie stelsels. Goed, so kom ons begin by diktatorskap. In die boek van Natasha Escrow, verbonden aan die Universiteit van Essex, getiteld Dictators and Dictatorship, Understanding Authoritarian Regimes and Their Leaders, gepubliseerd 2011, word diktatorskap as volg gedefinieer. Dit is 'n autoritaire vorm van regering met geen vooruitsig van verandering van uitvoerende mag nie. 'N diktatorskap wat met eerste oogopslag goed werk, soos wat ons opponente aan jou gaan voorhou, Herman, is beslis gesentreer rondom 'n diktator wat goeie besluite neem. Wat beteken dat so 'n nasie net een besluit of een leier weg is van 'n diktator wat genadeloos is en nie omgee oor die gepepel nie. En daar is geen manier om dan vreedsaam van so 'n leier ontslae te raak nie. Die oksimoron om dan aan te beweeg illiberale demokrasie is 'n regeringsbestel wat, alhoewel verkiesings plaasvind, burgers magteloos laat om besluite van die regering te beïnvloed. Hierdie bestel het ten doel om mense se vryheid en insaag te beperk onder die skyn van demokrasie. Met ander woorde, dit is eintlik maar 'n diktatorskap. En dit is wat ons vermoed die opponente ook vandag vir ons gaan sê, dat so 'n skynbare demokrasie werk. Zimbabwe se skynverkiesings is 'n goeie voorbeeld, as ook Rusland wat verkiesings na verkiesings hou, maar deur Amnesty International en Freedom House as onvry geklassifiseer word. Goed, die gevolg van die diktatorskap is burgers met geen insaag op die manier waarop hulle reageer word nie, en geen manier om die bestel te verander of om 'n ongelukkigheid uit te spreek nie. Dan beweeg ons aan na wat 'n demokrasie is. 'N demokrasie volgens Larry Diamond, 'n politieke sosioloog en leier in die area van demokratiese studies verbonden aan die Universiteit van Stanford, het 4 basiese elemente. 1. 'N politieke bestel wat voorsiening maak vir die kies en vervang van 'n regering in vry en regverdige verkiesings. 2. Die aktiewe deelname van die burgers in hul politieke en siviele lewe. 3. Die beskerming van menseregte.
en vier die oppergesag van die reg, waar die reg en prosedures gelijk toegepas word in opsigte van alle burgers. Goed, so vandag is ons kern van ons argument dat burgers in die demokrasie, in teenstelling met die diktatorskap, die optie het om slegte leiers te kan verwyder. Burgers kan leiers verwyder of wil besluite beïnvloed deur 'n kruisie by die stembus, waar 'n kruisie iets werd is. Die gevolg van 'n opregte demokrasie is dat burgers kan besluit om marxisme te implementeer tot die mate waartoe hulle daarmee gemaklik is. Sentraal tot hierdie bestel is ook die vermoë om die bestel waarmee burgers nie saam te stem nie, om te keer. Indien byvoorbeeld burgers op hoë belasting besluit om gratis kwaliteit onderrig te verseker, is dit 'n besluit wat hulle neem en 'n besluit wat in die toekoms hersien of herroep kan word. So voorbeeld dus kan wees as ek van mening is dat ek wil gewig verloor. Goed, ek besluit self, die manier om dit te doen is om 'n dieet van slaaiblare te volg en sjokolade uit te skakel uit my dieet. Ek neem self die besluit, ek verstaan die implikasies daarvan en ek sien uit na die resultaat. En as ek die malligheid wil stopsit, dan kan ek self daardie besluit neem. Maar wanneer iemand anders vir my sê, Michelle, jy moet gewig verloor, hier slaaiblare en al my sjokolade vat, dan gaan ek verskriklik ongelukkig wees. En dan gaan nog geen manier wees vir my om hierdie besluit om te keer nie. Die kruks is dat ek en landsburgers ons vryheid van keuse hoog ag en self besluite wil neem wat ons vryheid inperk of al dan nie. En wanneer ons die doel het voor oë wat ons van waarde ag, dan sal ons dan juist sulke besluite kan neem en daarby volstaan. Die opsies wat ons vandag voor ons het is eenvoudig. 'N staatkundige model wat marxisme implementeer wat gekies is deur landsburgers en na gelang van hul stemme beëindig of beheer kan word, of permanente diktatorskap waar burgers geen seggenskap het nie. Die geskiedenis het gewys dat ons eerder arm vry mense wil wees as bedorwe troeteldiere wat aan 'n leiband rondgelei word. Reg, nou aan die ander kant van die spektrum dan, Daniel en Stella. Daniel, jy het jou 5 minute. So, Michelle, ek dink wat julle dalk mis hierso is, ons gaan nie 'n baie genuanceerde argument hier hoef te voer eers nie. Ons is nie besig om te sê dat 'n kapitalistiese diktatorskap onder ideale omstandighede beter kan wees as sommige forme van 'n kommunistiese demokrasie nie, of 'n marxistiese demokrasie nie althans. Wat ek sê is die volgende. 'N kommunistiese demokrasie, of ekskuus, 'n marxistiese demokrasie is altyd slegter as enige kapitalistiese bestel, ongeag die omstandighede binnekant daai kapitalistiese bestel. En ek weet dit klink ekstreem, maar die feite kan doodeenvoudig nie anders interpreteer word nie. So laat my toe om my eie ontleding te doen van die begrippe in hierdie onderwerp. Ek stem met meeste van hulle saam. Ek dink dis wel net nodig om te praat oor die skelet wat in hele kas rond hamer. En dit is marxisme. Marxisme is 'n baie bepaalde politieke ideologie. En ek wil vinnig net ook uitwys dat Marx homself 'n probleem sou gehad het met die konsep van 'n marxistiese demokrasie. Marx het die volgende gesê: daar is 3 stadiums in die menslike geskiedenis waarin ons kan wees. Ons kan in die kapitalistiese bestel wees, in welke geval enige demokrasie volgens Marx in elk geval neerkom op diktatorskap van die rykes. Dan kan ons die tussentydse stadium hê waar ons 'n diktatorskap het van die werkersklas, en dan laastens kan ons 'n situasie hê waar daar nie 'n staat bestaan nie. Nou, Marx was 100% verkeerd geweest in meeste van sy teorieë, maar ook in sy voorspelling van hoe die menslike geskiedenis noodwendig sal gaan. Marx, soos wat julle sal weet, het spesifiek gesê, dit is noodwendige gevolg dat jy gaan begin by 'n kapitalistiese bestel en dit sal noodwendigerwys natuurlikerwys oorgaan in 'n sosialistiese bestel. Nou, jy hoef net te kyk na die wêreldomstandighede om te sien dat die rykste en mees suksesvolle lande nie daardie model gevolg het nie en juist meer en meer kapitalisties raak. Nou, die punt wat ons wil maak is die volgende. Kapitalisme is die oorsprong, in hierdie geval, van ware vryheid en ware vrede. So as dit gaan oor die vryheid van keuse, kyk julle, klink dit vir my, vas in die politieke bestel van die dag. Ons almal stem vandag hier saam, glo ek, dat 'n vrye mark demokrasie die beste van alle opsies is. En wat ons doeteenvoudig net aanvoer is dit. 'N vrye mark diktatorskap het 'n baie groter kans om te verander in 'n vrye mark demokrasie as 'n marxistiese demokrasie in 'n vrye mark demokrasie. Dit is baie eenvoudig om daardie punt. Ons sal met groot graagte daai argumente verder voer, maar ek kan dit baie gerus oorlaat aan my baie bekwame spanmaat Stella.
die tweede toespraak dan aan hierdie kant van die propositie kon ik. So, my mede spanmaat en ander mense, ek vat julle na Exodus 1 vers 1 toe, wat begin met, maar toe was daar een ander farao, wat nie vir Josef geken het nie, en hy het die Israeliete sleg hanteer. Dit is die primêre probleem met diktatorskap, is baie eenvoudig, ons kan nie vir die mens ontslaa raak nie. So as ons een goeie een kry wat amper 3 of 4 keer in die geskiedenis gebeur het, uitstekende regeringsvorm. As ons een slegte een kry wat male sonder taal gebeur het, Hitler, Stalin, Mao. Dis waar ons gaan eindig in kort. So hierdie stelling dat ons oor byvoeglike naamwoorde moet praat, marxisties en kapitalisties, eerder as die by selfstandige naamwoorde, demokrasie versus diktatorskap, is net eintlik 'n verregaande ene. Wanneer jy aanvoer dat diktatorskap wat kapitalisties is, beter sal wees as enige vorm van marxisme, dan mis jy wat die demokrasie beteken rondom marxisme. Implisering, ons met marxistische bestelle wat jy noem as voorbeelde wat misluk het herhaaldelik, was allemaal door een sterk centrale regering afgeforceer wat eindelijk een diktatorskap was. So die vraag wat het die mislukking veroorzaak, is die wanbestuur weens die sterk centrale regering of weens die marxistische ideologie so geweest? Is ene wat nog op is vir debat. Wat ons kan sien is dat sonder die sterk centrale regering, wat nou een ware demokrasie is, dit beteken, dis mense wat self kies en sê, maar weet julle wat wil ons graag hee? Ons wil gratis onderwijs van allemaal hee. Ons kies hier die sterk marxistische beginsel. Kom ons gaan verder. Ons is bereid om privaat eiendom op te hef, maar daar is een referendum, daar is een stemming, en die privaat eiendomsreg word opgehef, daardoor die bevolking 66% daarvoor stem. Nou is ek nie kwaad as iemand opdag met my huis en my huis vat nie, want ek kan al gestem hiervoor. En as ek viesraag is daar oor, dan kan ek waai, en dan gaan ons. En nou is kom ons by, die, het gaan slecht ekonomies, het gaan nie wonderlik nie, dan sit ons met die wonderlike ding wat is, ek kan die volgende verkiesing of die volgende referendum sê, kom ons stop, hierdie werk nie. Tot dusver het ons gesien hoe kapitalistiese wel, of diktatorskappe, allemaal, nodig het om die hoë mure te hou om mense in hulle utopies te hou binnenkant. As jy nou maar dink in Cuba, wat diktatorskap is, dan het jy altyd een sterk centrale regering wat nodig het om mense in hierdie wonderlijke bestel te hou. Kapitalistische diktatorskappe, as jy selfs in Singapore denkt, dan gaan dit redelijk goed ekonomies, maar mediavryheid is al 132ste uit 195 in die wereld, en oppositieleiers is gepoogd het Lee Eun-young om in die tronk gesit te word. So die poging tot keus is weg. En ons probleem daarmee is redelijk eenvoudig. Ons verstaan dat jy beperk is tot 1 generatie en dat jy nie noodwendig verder is, dit dink hier so nie. Maar wanneer ons dink aan 100 jaar of 150 jaar van nou af, wat word van die diktator? Hoe vervang ons hom? Mugabe was letterlijk, hy is nog steeds volgens homself eerste minister, maar hy was tot nou onlangs premier geweest, want dis hoe diktatorskappe werk en diktatorskappe eindig met geweld, of hulle goed of sleg is. En jy is altyd, en dis die probleem met die demokrasie, omdat hy so afgewentel en federaal amper is, het 'n baie groter marge vir foute. Bedoelende, jy klomp klein oukies wat het verskillend kan doen. Diktatorskap moet jy elke besluit perfect neem, anders te eindig jy met Idi Amin wat allemaal uit jou land uitskop. En dit sê vir ons dat hierdie idee dat het marxisme is, die ideologie eerder as die sterk centrale regering met diktatorskap, wat die hele mensdom deur tot groot armoede en hongersnood en die goed gelei het onder mense, dat dit die een is wat die probleem is, is dit iets wat ons nie glo nie. Ons sê dit is eenvoudig, indien jy een marxistische demokrasie kan hê, so teenstrijdig soos dit is, bedoelende mense kies vrylik in een referendum om te sê, maar ons wil graag eerder allemaal saam hierdie doen. Dan beteken het een, daar bevolking kan te alle tye besluit hoeveel marxisme soek hulle. As jy Skandinawie toe gaan, wat julle nie genoem het nie, het hulle gesê, weet julle, ons is gemakkelijk met gratis gesondheidsorg, gratis opvoeding, gratis al die goeders, maar ons is nog nie heeltemal reg vir privaat eiendomsreg opoffer of 'n vrye mark opoffer nie, ons wil daai nog hou. So nou het jy 'n mate gegradeerde marxisme en as hulle ongelukkig is met iets, dan is hulle meer as welkom te sê, maar ons dink ons wil hierdie terugkrabbel, ons gaan hierdie nie doen nie. As hulle verder wil gaan, dan kan hulle verder gaan. In diktatorskap het jy nie daai opsie nie. Dis een ou wat besluit hoeveel kapitalisme jy kry of hoeveel marxisme jy kry en jou in min ag net die hele bevolking. En as ons wêreldgeskiedenis ons een ding leer, is dit dat ekonomiese welvaart is dalk 'n goeie ding, maar die mense selfbeskikkingsdrang triomfeer bo dit. Skotland het nou 'n referendum gehad, terwyl dit eintlik nogal goed gegaan het met die Verenigde Koninkryk in die middel van dit ekonomies. Quebec en Kanada wat besig is om te probeer hulle self nog meer onafhankliker kry. Katalonië en Spanje wat nie noodwendig sleg is en kyk na ekonomiese regtig eintlik slegte tye, indien hulle sou afstig, maar bereid is om dit te doen om self te kan besluit. So hierdie idee dat jy sommer net kan sê, weet jy, enige denkbare kapitalistiese bestel, troef keuse, troef vryheid van beweging, troef mediavryheid, troef op die parlementêre proses, is een wat ek nogal eintlik snaaksrag vind, dit is net nie waar nie. In kort kom het neer op demokrasie in enige denkbare vorm, is beter as diktatorskap in enige denkbare vorm, om eenvoudige rede, ons kan redelik pynloos van die demokrasie ontsla raak, en ons kan maklik besluit wat ons nie wil hê nie, verander. Met diktatorskap moet ons of sluipmoord doen, of hoop in Mugabe se geval dat die duivel omkom haal. Baie dankie. Reg, die laaste van ons 5 minuut eerste toesprake, Stella. Asai, dankie. Ja, ek het 'n probleem met hierdie argument wat julle stel, dat mense in 'n demokrasie jouself uit enige iets uit kan kies. Want ek,
is nie doodseker hoe betrokke en hoe geag julle voel in besluite in Suid-Afrika nie. Maar dis nie vreeslik nie, nee. Mens voel nie vreeslik geag nie. En Suid-Afrika is min of meer 'n textbook voorbeeld van 'n demokrasie waar ons besluit het, ons is min of meer gemaklik met soveel marxisme. Behalwe hierdie ons wat dit besluit het, was ook nou nie 'n demokrasie werk nie dat as ons dit besluit het, almal dit besluit en almal is nou tevrede en dan as dit nie goed te gaan nie, dan gaan almal besluit om die leier te verwyder nie. Want anders het dit al gebeur. Dit gaan nie goed in Suid-Afrika nie. So dit is nie 'n geldige argument om te sê dat jy weet, ons kies onsself miskien in ons probleme in 'n demokrasie, maar ons kan onsself ook weer daar uitkies nie. Soms kan jy jouself nie weer daar uitkies nie. Daarteenoor, as jy ekonomiese mag het, as jy 'n sekere vlak van ekonomiese mag aan 'n hele bevolking kan oordra, dan is daar altyd 'n ekonomiese manier om uit jou probleme uit te kom. Daar is 'n argument te maak vir as jy self jou eiendom kan, as jy persoonlike eiendomsreg bou en jy het eiendom en al die fantastiese goeders wat kapitalisme ons toelaat om te hê. So jy het eiendom, jy kan kies watter werk jy wil doen of nie wil doen nie. Jy kan kies waar jy wil bly of nie wil bly nie. Jy kan kies of jy 'n wasmasjien wil koop of nie wil koop nie. Al daai tipe goed. Jy kan kies wat jy wil vervaardig in die fabriek wat jy het of nie het nie. Daai tipe goed. Dit is goed wat marxisme ons nie toelaat nie. En dit is ook die goed wat persoonlike rykdom en persoonlike besittings stimuleer wat maak dat jy uit die probleme van 'n diktatorskap kan kom. Op meer as een manier. Jy kan 'n ekonomiese revolusie voer, jy kan jou goed vat en trek. Daar's 'n paar verskillende maniere om as jy die ekonomiese mag rondom individuele mense gesentreer is. En dan bedoel ek nie enkele individuele mense nie, ek bedoel individuele mense in 'n land. Dan sal baie maniere om van die probleme wat 'n diktatorskap vir ons gee, ontslae te raak of daar uit te kom. Kyk, dat diktatorskap 'n probleem is nie vir enigiemand 'n verrassing, dink ek nie. Maar dat marxisme 'n groter probleem is, dink ek, is ook nie regtig 'n verrassing nie. 'N Diktatorskap wat vir jou sê, jy moet ekonomies vry wees. Ja, ek weet nie of dit regtig vir my baie erger is as iemand wat vir my sê, goed, so 51% van die land waarvan jy nie deel was nie, het namens jou gekies dat jy hoë belasting moet betaal om allerhande goeders moontlik te maak waarvan jy nie voordeel trek nie. Dus. Goed, dan, daar's eintlik 'n hele klomp, Daniel het eintlik al bietjie daar by vasgestaan, maar, of stilgestaan, maar dis vir ons maklik om te sien, lande waar mense eiendomsreg het, waar hulle ekonomiese vryheid het, verander makliker van 'n diktatorskap na 'n demokrasie. Wat uiteindelik is waar mens wil uitkom, 'n vrye markdemokrasie. Lande waar mense verarm word deur marxisme, kom nie uit hulle diktatorskap uit nie. En lande waar mense verarm word terwyl hulle in 'n demokrasie is, verander mettertyd in 'n diktatorskap. Want dan, dit is soveel makliker om vir arme mense te verduidelik, jy gaan alles vir hulle fantasties maak solank hulle vir jou stem, en as jy eers daar is, is dit regtig eintlik die maklikste ding om die mag te vat. Soos al die voorbeelde wat ons genoem het, ons sien dit in Venezuela, ons sien dit in Zimbabwe, net hier langs ons. Ja, so ek stem nie saam met julle demokrasie argument nie, en daarby volstaan ek vir nou. Dankie, Stella. Reg, baie dankie vir die interessante en leidende toesprake. Nou, Stella, ek gaan sommer hierdie vraagsessie begin deur vir jou te vra, wat as ek 'n sosialis is? Wat as ek as 'n Suid-Afrikaanse burger of as enige burger sosialistiese oortuigings het en ek wil die reg tot selfbeskikking uitoefen om te stem vir 'n sosialis? Waar in jou kapitalistiese diktatorskap vind ek daai baie basiese reg tot selfbeskikking? Waarskynlik op 'n ander plek. Gaan nie oneerlik wees hieroor nie. 'N ander plek wat jy miskien kan koop met al hierdie persoonlike welvaart wat jy moontlik kon opgebou het, of 'n ander plek waarheen jy kan trek omdat jy die vermoëns het om op 'n vliegtuig te klim. Dit klink soos Aristoteles, as jy nie hou van die staat nie. Nee, goed, of jy maak 'n klomp mense wat soos jy voel en dink by mekaar en vat dan die diktatorskap aan. Ja, dit is natuurlik ook. Kan jy? Kan ek so die diktatorskap oral in die wêreld word aangevat. Jy vat 'n klomp mense wat soos jy voel en gewapen is by mekaar, ja, en vat dan die diktatorskap aan.
Dis wat jy bedoel, staatsgreep. Skiet jou vriende, al daai goeders. Met ander woorde, 'n beter manier om dit te doen as as jy in 'n demokrasie na stembus toe gaan en jou kruisie heel veel. Hier is die kernprobleem. En dit gaan oor julle persepsie van mag. Julle het 'n baie skraal persepsie van mag en julle kyk suiwer net na die politieke. Julle kyk na letterlik langs wie mag ek my blokkie trek. Mm-hmm. En ek wil vinnig uitnoem dat volgens die goeders wat julle genoem het, is nie eers ware marxisme nie. Marx was teen sosiale sekuriteitsvoorsiening geweest. Marx was teen gratis onderrig geweest. Nou my vraag is aan julle, dis interessant Daniel nê. Want Karl Marx het presies gesê daar's geen sosialisme sonder demokrasie en geen demokrasie sonder sosialisme nie. En dit klink vir my asof hy eintlik hierdie konsep wat ons vandag verstaan baie goed verduidelik het. Okay, nou Das Kapitaal is nie net 'n winkel waar dat uitsluitlik dasse verkoop in Pretoria nie. Das Kapitaal is ook die sentrale basis van die marxistiese gedagte. Nou, wat demokrasie betref en Das Kapitaal, word het gebruik met 'n baie bepaalde doeleinde, namelijk om te verwys na skyndemokrasie in die geval van die kapitalistiese bestel. Met ander woorde, Marx sê, enige kapitalistiese bestel beteken noodwendig, daar is nie ware demokrasie daar nie. En ons sien hier dieselfde benadering by julle en kan ek verduidelik waarom dit 'n probleem is. Mag behoort te setel by die mense. Mm-hmm. En wat julle nie sien nie, is dat ekonomiese mag en persoonlike mag is belangriker as politieke mag. Ek het 'n vraag. Daai Das Kapitaal boek. Ja. In jou diktatorskap sal die diktator toelaat dat hy gekoop en gelees kan word. Wel, hier is die ding, nê? As ons sê dis 'n kapitalistiese diktatorskap, moet ons aanvaar dat daar is hierdie is 'n hipotetiese situasie, net soos wat 'n demokratiese marxistiese staat, want dit kan letterlik nie bestaan nie. Die beste poging wat ons al gehad het was die 20s tot 40s Sovjetunie. En dit het nie lank gehou nie. Nou kon jy dink jy mens sal Das Kapitaal. Nee, maar laat ek gou verduidelik. Ek sal nou hierdie diktators van julle is fascinerende mense want hulle bestaan nie regtig en hulle doen niks. Jy's vrye beweging. Daar's geen inmenging van die staat in jou lewe elke dag nie, want ek glad nie is wat 'n diktatorskap is. Dit is 'n kapitalistiese stelsel wat per definisie ekonomies kan jy verbou wat jy wil. Sekuriteit gaan jy ingeperk is wat jy kan lees gaan ingeperk is, mediavryheid gaan wegwees. Jy gaan nie kan stem vir die oppositiepartyt wat jy wil nie. Jy gaan teen nie kan vergader in massas op straat nie, want diktatorskap laat nie sulke goeders toe nie. So hierdie idee van jou vriende wat gewapen is kry as jy gaan iemand gewapen is moet op 'n geheime plek ergens kry ten einde hierdie ding om ver te werk. Kijk, en jy gaan regeringsamptenare kan omkoop. Ja. Want jy gaan beskik oor die mens. Die hele punt is dit 'n demokratiese marxistiese staat gaan in duie stort, soos wat histories gedoen het. Ja, nie een van hierdie twee is ideaal nie. Ons probeer nie sê 'n kapitalistiese diktatorskap gaan van 'n fantastiese utopia wees nie. Ons sê net 'n staat wat homself soort van bymekaar kan hou en persoonlike vryhede soos soos ekonomiese vryheid. Die enigste een natuurlik, nee. Net dis kapitalisme is net ekonomiese vryheid, niks anders nie, want ja, goed, maar 'n vrye mark impliseer ook dat jy kan produseer wat jy wil, kan koop wat jy wil, jou geld kan uitgee waarop jy wil. Ekonomiese vryheid. Dat dit wat jy wil hê beskikbaar is. Want, ja, so as jy genoeg geld. Hierdie voorbeelde wat julle noem is wel vir my baie interessant, want as elke keer wanneer marxisme diktatorskap toe gaan wat hom daai stort. So die sentrale probleem hier is wanneer jy mag sentraal op 'n plek sit, ja, dan lei dit tot wanbestuur en korrupsie. Definitief. So, met ander woorde, nou wil jy nie net dit hê nie, jy wil nie net eenheid wat besluit hy maak nie, maar jy wil mense met verskriklik baie geld rondom hom en jou aanvaar, hulle gaan nie om probeer omkoop op kom, nie. Ek wil 'n land vol mense met eiendomsreg hê. Yeah. Dit beteken nie, dit beteken dalk 'n sekere klomp het baie geld, maar dit is nie te sê hulle is aan die diktator se kant of nie aan sy en kant wanneer, of langs hom. En wanneer daardie diktator dan besluit, o goed, eiendomsreg is nou nie meer regtig wat ek in gedagte het nie. Dan sit jy meer kapitalistiese diktatorskap en dan hoe gaan ons daai diktator verwyder? Kan ek gevindig noem, ons hoef nie te praat in hipoteses hierson nie. Daar's baie praktiese voorbeelde van wat ons hier voorstel en dis basies meeste van Europa. Meeste van Europa begin met sterke sentraliseerde monargiese mag. En waarom het dit verander? Nie omdat die koning eendag besluit het, weet jy wat guys, kom ons probeer demokrasie vir so 'n week of wat en kyk hoe gaan dit. Hy het heeltemal kop verloor. Ja, inderdaad, en waarom kon hy kop verloor? Want mag was begin om verdeel te wees onder die een plek op verloor en dit was nie die ideaal nie. Maar die punt is, mag was verdeel tussen die mense in. En hoe dit gebeur? Nederland. Dit was ekonomiese mag eers en ekonomiese mag word gevolg deur politieke mag. Dis so eenvoudig soos dit. Michel, is hulle nie reg deur te sê Suid-Afrika is 'n demokrasie, dog 'n marxistiese demokrasie en hoe betrokke voel jy by hierdie demokratiese prosesse? Hoe verteenwoordig voel jy deur jou parlementêre verteenwoordigers? Stella het 'n baie interessante ding gesê in haar inleidende toespraak dat in 'n marxistiese demokrasie jy nie noodwendig kan teruggaan op jou besluit nie. Dis die stelling wat sy gemaak het. Jy kan nie jou leier verwyder nie.
En as ons nou juist kyk wat in Suid-Afrika gebeur, kan nie noodwendig jou leier verbyder. Jou leier verlei. Jou leier verlei. Ek is nie seker ek sou die leier kan verlei. Ek dink ons leiers kan waarskynlik verlei word, maar hulle kan ook verwyder word en ons het dit in Februarie 2018 gesien. Daar's 'n leier verwyder deur 'n demokratiese proses. En is hy vervang met 'n beter een? Is hy vervang met 'n beter een? Is hierdie nie maar van toepassing op dit daagverskap? Nee, ek verstaan dit, ek maar ek bedoel... Ons het op daardie tydstip gedink, dit is dat ons leier vervang is deur 'n beter leier. Met ander woorde, ons kan weer gaan heroorweeg, want ons het die mag om te gaan heroorweeg. Gebeur dit nie volgende jaar nie? Ek wil nou net sê, maar voel jy dat jy kan heroorweeg? Voel jy dat jy kan heroorweeg al... Jy weet, sedert die begin van Jacob Zuma se... Een vraagie stel, is Gauteng, of kom sê Tswane en Johannesburg, dink jy die leierskap is daar oorweeg onlangs? Nee, Jesus al teruggekom. Dan. En ek, kom sê het vinnig begin wat by van Nelson Mandela Bay, waar het nou net geswaar. Selfs in die demokrasie wat so vast is volgens jou, is daar wesentlike verskuivings in macht reeds gewees. Maar ek sê net, weg van hierdie af. Demokrasie is nie die oplossing vir swak leiers nie, want hier is ons in 'n demokrasie en ons het een magdom swak leier. Dit is soveel beter van 'n oplossing vir 'n swak leier as 'n diktatorskap. Ek dink wat julle mis van marxisme is, die probleem is nie die mense nie, die probleem is die systeem. Want wat marxisme doen is doodeenvoudig suiwer marxisme. En marxisme in enige noemenswaardige hoeveelheid maak produksie van hulpbronne onmoontlik, letterlik onmoontlik. En dit beteken dat jy sit met 'n stelsel waar daar is die rykes wat reeds in mag is en dan is daar die afhanklike stemmers. Nou hier is die vraag. Hoe kan jy keer dat mense nie bly stem vir die sosialistiese bestel as jy hulle verarm en afhanklik hou van die staat nie? Baie gerieflik, Daniel, vergeet nie nou van die woord demokrasie. Ja. Met ander woorde, nee, ingebou in my marxisme en die mate waartoe marxisme geïmplementeer word, mense negatief beïnvloed. Kan mense gaan en sê, luister, ons is in 'n demokrasie. Ons gaan gaan besluit of wil ons die bestel verander, of wil ons een mindere mate van marxisme of een meerdere mate of een ander vorm van marxisme implementeer, want jy het daar die mag. En het rekordskap is daar geen mag om dit te doen. Hoekom met rekord werkloosheid daaroorweeg ons nie ons ekonomiese systeem nie? Kan ek ook gauw een vraag vraag? Ons praat hier van een marxistische democratie. Ja. Hoe sou jy 'n marxistiese demokrasie definieer dan? Want jy praat van marxisme, maar marxisme en 'n marxistiese demokrasie, wat is dit nie verskillende konsepte nie? Marxistiese demokrasie in die streng sin van die woord kan letterlik nie bestaan nie. En dit is ook so volgens Marx se konsep, want Marx sê uiteindelik is daar gemeenskaplike eiendom van alles en die konsep van 'n staat selfs verdwyn. Met ander woorde, demos kratos word nie eers uitgeoefen nie, mense besit net half alles saam. Maar is dit nie Locke se natuurlike toestand nie? Okay, maar hier is die probleme daai. Is dis nie wat ooit, dis nie moontlik om te gebeur nie eerstens. En tweedens, wanneer ons marxistiese demokrasie gehad het, het hulle baie vinnig verander in marxistiese diktatorskappe, want wat gebeur is, die staat stort in duie met 'n sterk sentralisasie van politieke mag in die middel en dan ook 'n sterk sentralisasie van ekonomiese mag. So die probleem is sentralisering van mag soos in 'n diktatorskap wat jy aanvoer. Wat ek sê is dat politieke mag is slegs afgelei van die handelinge van die burgers en ons moet meer mag vir die burgers op grondvlak gee. Soos marxisme? Nee, dis juist nie. Soos kapitalisme. Kapitalisme bepaal, ek kan doen met my bates en my hulpbronne wat ek wil. Kapitalisme is in 'n sekere sin die mees demokratiese vorm van ekonomiese bedrywighede. En om te kan stem, koop, ja. Nee, maar net om te kan stem is 'n swak vervang vir die alomvattende mandjie van vryhede wat in die kapitalistiese stelsel is. Die woord mandjie is nie meer aanvaardbaar. Wanneer ons verwys die hele tyd hier is, ons verwys na marxistiese diktatorskappe wat in duie gestort het en voer dan aan dat die probleem hier lê by die sentralisering van mag by diktatorskappe wat ons van die begin af sê. So nou moet jy self vra, staat wys wat suksesvol is. Marxistiese demokrasie, wat soos jy genoem het, die ding is tegnies bestaan hy nie. Dis 'n baie moeilike konsep. So kom ons stel nou hoe sou so iets lyk? Hoe lyk 'n ware marxistiese demokrasie is? Daar is permanent besluitneming deur die demos, die bevolking stem. En hulle besluit ons wil privaat en ons reg opgee. So jy het nie een man Chavez wat besluit ons gaan dit doen nie. Jy het letterlike stemming wat lei tot hierso 60 of 70% wat sê ons gaan dit doen. Nou kom dit op die bevolking neer. Sakkom nou 30 te wees. Dit is seker nie lekker nie, maar jy as hy 30 het ten minste die kans dat jy nie jou vriende met gewere moet kry om van die regeringsvorm ontslaat te raak nie. Jy moet net pamflette druk. Ja, jy kan as jy dit kan doen 10, 15, 20, wie weet hoeveel jaar. 5 jaar, want dis hoe verkiesingswerk. 15, 20 is diktatorskap. Gaan jy hom in 5 jaar wen? Gaan jy hom binne 5 jaar wen? Ook, wel, as daar begin broodlyn kom, verstaan dit gaan ekonomies baie sleg. Dan kom broodlyn in die goed,
Dan bitter vanaf kan jy vir mense sê, maar weet julle, ek moet ons verander, ons het privaat in ons reg gegaan. Kom ons stel iets anders in, dis demokrasie. Dit, en daai het jou, al gebeur. Jy is reg, maar dan elke keer is daar diktatorskap wat totale regeringswetgewing verander. Vertel my van die keer waar mense teruggegaan het op hulle stem. Goed, soos sosialisme opdef. O, jy bedoel die hele Engelandse elke verkiesing tussen konservatiewes en... In 'n kapitalistiese systeem, ja. Wat oorspronkelijk een diktatorskap was, wat as gevolg van die afwenteling van mag en ekonomiese sin, geleid tot demokrasie. Ek is wissel om oor Europa te praat, want jy verwys na die monargiese Europa asof dit die wonderlike plek was, en dan beweeg ons na sosiaaldemokrasie toe. So kom ons gaan Skandinawië toe, by Noorwe, Swede, Denemarke, waar een redelike groot mate van socialisme, net eindelijk sagte marxisme, reeds geïmplementeer is. En het die gelukkigste mense in die wereld met 'n besonder hoë inkomste per capita. Kan ek ook vinnig noem dat daar is glad nie marxisme nie. Eerstens, socialisme bestaan al voor Marx geskryf het. Eerste punt. Volgende punt is dat daai state gebruik 'n vrye marksisteem met privaat eiendomsreg wat gebruik die markwaardasie van arbeid om te bepaal wat die waarde van hulle is. Met ander woorde, die drie basisvorme wat Marx gee van marxisme verwerp hulle. Met ander woorde, daai is glad nie marxisties nie. So, baie geluk, hulle is 'n demokrasie, hulle is reg daaroor, maar hulle is nie marxisties nie. So, dit socialisties, maar socialisme wat marxisme as onderbou het. Maar hulle het die mag om te besluit of hulle marxistiese beginsels wil implementeer. En deur dit te doen, is hulle vreselik gelukkig, vreselik geskoel. Ja, en hulle het 'n groot probleem met mense wat nooit 'n graad nou maak nie, maar net hoë belasting. Marx en Lenin en Engels het gesê hulle is teen dit. En waarom is hulle teen dit? Die ding is, die rede waarom hulle daar teen was, is hulle het gesê, dit verleng hierdie periode van kapitalisme. Met ander woorde, het gesê, daar behoort geen sosiale sekerheidsvoorsiening te wees in die vorm van social grants ensovoorts. Nie. Maar kan mens, so dis nie een marxistische beginsel, dis die teenoorgestelde. Kan mens nie julle beskuldig daarvan, dat julle is so verlief op hierdie theorie van demokrasie, dat julle vergeet eenvoudig, dat mense moet eet. Is dit nie, so mens nie juist kon sê, dat die basiese behoefte van die mens is om te oorleef, en dan daarna kom selfbeskikking nie? In daai geval is die antwoord, jy is korrek, mense moet eet, en dit beteken marxisme lei elke nou en dan, wanneer dit geïmplementeer word deur 'n sterk sentrale regering, lei dit tot ernstige gebreke produksietekorte, jy is reg met al die goeders. Nou stel ons, jy kan hierdie uitprobeer as jy regtig so wil, jy kan jouself 'n marxistiese demokrasie maak vir 5 jaar. Julle vat hom onmiddellik na, maar dan sê jy diktatorskap, wat beteken, ons praat nie oor dieselfde ding nie, ons stem saam, marxistiese diktatorskap is walglike goeders, dit eindig baie sleg, ons sê hier is mense wat regtig kan die regering verander, 5 jaar later, so nou is dit, jy is op die dieet. Terwyl ons oor eet praat. Ek is besig om slaai te eet, maar ek het gekies om slaai te eet. So ek is semi-alright met slaai eet. Nou kom iemand hier aan met 'n bordjie Kentucky en sê, maar weet jy wat, ek is bietjie gatvol vir slaai. En dan in kort kan ek sê, maar elke 5 jaar kan ek kies, weet jy, dit is nou weer tyd vir Kentucky. Kom ons slaan oor, want dis wat die demokrasie moontlik maak, as jy kan die regeringsvorm verwerp. Julle sê, elke 5 jaar kan jy doen. Julle voer aan dat 'n diktatorskap, wat baie makliker in onderdrukking eindig as enige marxistiese bestel, as jy gaan kyk in die geskiedenis, voor socialisme het jy die monarge gehad, die konings wat mense tereggestel, die hele Romeinse Ryk gehad het onder diktatorskap funksioneer. Eindelik van 'n kapitalistiese systeem wat demokrasie is. Hulle het demokrasie geword en toe kapitalisties geword en die mense het gekies het, maar eers demokrasie, nie andersom nie. Ja, maar jy het jou ooit 'n marxistiese demokrasie gesien so terloops. 'n Ware marxistiese demokrasie. Dit is wat ons aanvoer, as dit sou, ek is nieuwsgierig, praat ons nou oor die ware ding op die grondvlak, want julle kapitalistiese diktatorskap is op baie vreemde vermeldings. Is dat daar is geen staat in hierdie wêreld al gewees waar daar 'n sterk sentralisering van ekonomiese mag in die ware sin van die woord was, wat 'n demokrasie gebly het vir enige noemenswaardige hoeveelheid tyd, nee. Jy is korrek, so ons is altyd besig met hipotetiese scenario's, want julle kapitalistiese diktatorskap is wat ons sê is die volgende, kapitalistiese diktatorskappe het bestaan en lid verander oor hierdie bank. Soos wat? Soos later. Vol die Engeland is van hierdie wêreld. Jy kan basies kyk na weer eens enige monargiese bestel, die Romeinse Ryk om die waarheid te sê, begin as 'n monargie en wat gebeur uiteindelik? Het ons hulle vervang met wat nou weer? Die Romeine. En alle die diktatorskappe. Die diktators, wat vervang met? Demokrasie. Maar ons het niks teen demokrasie nie. Nee, ons sê dit. Ons het dit teen 'n marxistiese demokrasie. Demokrasie is... Wat is dit, Stella? 'n Marxistiese demokrasie. Blykbaar onmoontlik. Maar goed, soos wat dit vir my klink, is dit 'n plek waar 'n staat wat nie van onderstel is om te bestaan nie, uitgegooi kan word. So ek weet nou nie eintlik waar ons praat nie. Om marxisties te wees, kan 'n staat nie bestaan nie. Die kern hiervan maar toch wil jy met die...
Die kern van een marxistische democratie is dat die mag in die handen van die mensen lê. En als die mensen besluit, yes, maar wat is ten gunste van... Wat is de macht in die handen? Ek is ten gunste van privaat eiendomsreg wat ontneem word. As hulle dit besluit, dan is het een democratische regering wat het implementeer. En as hulle sien, hierdie werk nie so lekker nie, wow julle, kom ons verander die vorm van wat ons hier aan die gang het, dan hulle die mag om dit te doen. As hulle besef die marxisme in die vorm... As hulle besef die marxisme in die vorm wat daar tans is, laat hulle honger, het hulle die mag om daar die vorm te verander, om dan weer chocolade of KFC te kom. Okay, so kan jy vir ons verwys na een voorbeeld van waar een marxistische democratie, wat verander het in een marxistische dictatorskap, omskep is in een democratie weer. Ons het 'n teoretiese debat hier vandag. Ons nee, het nie maar, kan jy ons sê? Ek wou net sê wat van wat ons gesien het is dat demokrasie, so jy vra een marxistiese demokrasie wat 'n diktatorskap geword het. Ja. En toe nie weer 'n demokrasie geword het nie. Yes. En jy sê die probleem lê by marxisme eerder as by diktatorskap. Okay, fascineer nee, maar okay, fine. Geef ons enige voorbeeld dan. Wat jy aanvoer is diktatorskap verander nie regtig van regeringsvorm ook al. Wat ons ook sê, hy doen nie. Bedoel net die kapitalisties en marxisties by diktatorskap kan baie maklik verander, maar die diktatorskap gaan net nie weg nie. Alle lande wat tans bestaan, alle historiese lande in Europa en in Asië, was aanvanklik diktatorskappe gewees. Bitter min is steeds. Ja, is correct, en waarom het verander? Want ons het mag vir die mense gegee. So jylle praat die hele tyd van selfbeskikking en waar die mag regtig is. In 'n kapitalistiese diktatorskap, my mag en my vryheid word aansienlik minder beperk as in 'n marxistische demokrasie, wat op 'n dag tot dag basis, kan ek letterlik maak wat ek wil, solank ek nie die regering afgekeer. Solank die leier van daardie diktatorskap jou sê jy mag maak. Nee, maar teenoorgestel daarmee, in 'n marxistische demokrasie, het ek letterlik die een keer wat ek mag het, is een keer elke 5 jaar. Een keer elke 5 jaar kan ek 'n besluit neem. Wel dis vreeslik opwindend. Een keer elke 5 jaar, tel jou stem in vergelyking met 'n diktatorskap waar jou stem nooit enige seggenskap het. Dis nie waar, nie op mense se dag tot dag basis. Maar kan het jy gestem in die vorige verkiesing? Ek het gestem hier in Pretoria en ons het die regering verander. O, het jy vir daai? Ek het 'n vraag. Sou mense nie kan sê dat die As jy sê, wonderlik, die mens is meer vry as hy in 'n vrye mark leef. Wel, die kunstenaar kan nie sing wat hy wil nie. Die bakker kan nie bak wat hy wil bak nie. So, hy kan verkoop wat hy soort van wat die diktator sê hy mag. Maar is dit nie juist die probleem dat die mens sal nie net leef van brood alleen nie? Okay, so kom ons kontrasteer dit nou met die geval in 'n marxistische demokrasie. In marxisme, in die streng sin van die woord, beteken dit ekonomiese mag is eintlik gesetel in die sentrale owerheid. Met ander woorde, iemand besluit vir jou... Terug die diktatorskap te stryd, nee. Nee, maar dis wat daar gebeur, dis wat marxisme beteken, is iemand anders te besluit wat jy mag maak, en wat se beroep jy mag beoefen, en hoeveel daar jy daarvoor mag vra, en wie jy mag aanstel, en teen wat en loone. En as jy van die besluit hou nie, dan stem jy vir een ander besluit. Een keer elke 5 jaar, mits allemaal anders met jou saamstem. Teenoor die diktatorskap, wil jy geen nooit enige seggenskap. Nee, jy die heeltyd autonomie, want in 'n kapitalistiese systeem kan ek op 'n dag tot dag basis honderde verskillende besluite neem. Ek kan enigiets word wat ek wil. En ja, miskien mag ek nie sekere liedjies sing nie, want die ou gaan my doodmaak. Maar dit is 'n baie minder, kleiner ingrype tot iemand wat letterlik besluit, sorry, jy kan nie 'n sanger word nie, ons kort nog boere. Ek is baie nieuwsgierig oor die idee dat jy in 'n kapitalistiese diktatorskap met rykdom jou vryheid gaan koop, sien dat dit net nog nooit uitgespeel het. Jy gaan dit nie koop nie. Dis wat jy aanvoer. Wat jy gaan doen is so die volgende. Jy gaan letterlik nie vryheid hê nie, jy gaan net ryk wees. Jy beskik oor hulpbronne. En hulpbronne is mag. En mag kan gebruik word om ander mag aan te vat. So is een van die hulpbronne dan nou dat jy geweld mag pleeg in die diktatorskap. As ek dink so jy verstaan net nie hoe diktatorskap werk fundamenteel. Nee. Alle diktatorskappe wat verslaan is verslaan deur mag en geweld. Een van die fondasies van Suid-Afrika se probleem is dat ons regtig almal fantastiese politieke mag het, of ek nou geag voel of nie, die punt is, my stem tel een stem net, soos elkeen van julle sin. Dis fantasties. Actually, ek het voucher. Kapitalistiese. Maar dit word nie gevolg deur ekonomiese mag nie. En dit maak Suid-Afrika onstabiel, dit maak ons 'n onbetroubare beleggingsbestemming, dit maak dat die rand in 'n week omtrent 70 cent geval het, al hierdie tipe goeders. Is omdat, goed, politieke mag... En dan gaan ons 2019 stembidse doen, dan stem ons vir 'n regering wat nie onteiening sonder vergoeding... Nee, dit is nie wat ons doen nie, want daar is 'n klomp mense wat afhanklik is van 'n staat, wat op die oomblik in beheer is,
En als die staat niet meer in beheer is, nie, hoe weet hulle wat met hulle gaan gebeur? In ander woorde, dit is wat socialisme en marxisme doen. Hoor. Dus wat centralisering van macht doen, jy is reg, ja. Dit is een reuse probleem. Is wanneer jy mag so sterk gecentraliseer, dan sal altijd wanbestuur en corruptie soos in elke nieuwe dictatorskap. Maar goed, ons is dan een democratie. Hoekom is ons macht dan ook? Ons word geclassificeerd als een flawed democracy volgens de Economist. Ons is een skyndemocratie, ons is een eenpartijstaat. Ons is baie nader aan dictatorskap as een ware democratie met coalitieregerings en hele goed. Maar ons kan elke 5 jaar stem. Nee, maar wacht, ons kan elke 5 jaar stem. Ek dink dit is een democratie. Yes, dit is niet al wat ons sê, ons sê democratie is wanneer die mense besluit. Ze bedoelen dat als een wezenlijke kans die regering werkelijk van vorm kan verwissel elke 5 jaar. En dit is democratie. So wanneer ons sê van een marxistische democratie, dan betekent het, daar is een wezenlijke kans, zonder geweld of zonder sterk centrale macht, dat hier die regeringsvorm kan verander. Wanneer jylle permanent verwijs is marxisme wat voor 20 jaar blijft, wat ons sien bij dictatorskappe. Waar die probleem is met dictatorskappe is, die ouwens blij aan bewind voor 20 na 30 jaar permanent, en jy moet voor 20 na 30 jaar lang perfect keuses maak. As jy een keuse verkeerd krijg, dan gaan dan mense dood, wat nou nie seker nie so groot probleem is, wat hulle is tenminste rijk, nee, dan hulle kan een mooie kus koop met die hulpbronne, maar hy kan niks anders doen, heeltemal nie. Foute is in daaromstandighede goed, want die mense beskik oor die hulpbronne, die kapasiteit en die vryhede, om regtig een beter staatsbestel te bring. Met geweld, met ander woorde, nee, sê. Wel ja. So, met ander woorde, laat ek reg verstaan, jy is te verkose daarvoor, dat jy burgeroorlog het, om een dictator omver te werk, wat alle economische welvaart vernietig. Nee, ons kies hier zo. Ons kies hier zo. Ons kan kies tussen een oorlog, waar een paar mense doodgaan, of ons kan die Sovjet-Unies model hee, waar 200 na 400 miljoen mense doodgaan. Jens, die marxisme vir dictatorskap nou daar, ek wist van sê, dat Stalin nie dictator nie, is hy democratisch verkies, is wat jy moet sê, het hy regering van gewis, die combinatie van die twee, minstens. En ek dink, die Russische revolutie, die Russische revolutie was een van die mees oop, demokratiese, populistische bewegings in die geschiedenis van die mensdom. Nou, wat het gebeur daarmee? Wat is die verskil tussen die model en Frankrijkse model? Frankrijk het ook sy probleme gehad, maar Frankrijk het eiendomsrecht daar gelaat. Frankrijk het handel daar gelaat. Die Sovjet-Unie het nie. En daarom het Frankrijk deur sy revolutionaire probleme beweeg na iets wat nader is aan die demokrasie, wat hoër lewensstandaarde het, waar mense regtig kan leef en vry wees. Teenoor die communistische bestel, wat in die geschiedenis klaar maak. Hulle toen Napoleon toe beweeg, wat is dictator in een oorlog ingevat wat hulle ver verloor het en daarna het hulle ekonomies nie besonder goed gehad. As jy moest kies tussen een Fransman of een Rus wees? As ek moest kies tussen een Fransman of een Rus wees, wat tydvak praat ons nou? Wel, statisties as die Russe redelijk deur die bank onder Napoleon of onder Lenin wil ek nie een van die twee wees nie. As jy vandag praat, dan sal ek eerder in die demokrasie leef as onder Putin. Een laaste vraag wat ek ook vir julle wil vraag, dank vir specifiek Michel. Julle praat van die dieet metafoor en dis ook een gave metafoor, maar is dit nie een mislukte metafoor in die sin dat in die dieet kies jy net vir jouself nie? En dat hier dring julle daarop aan, soos wat Stella gesê het, dat die ander 49% van die landsburgers saam met julle slaai eet, al het hulle desperaat proteïene nodig. Hoor. In die voorbeeld van die dieet, stem die meerderheid van die mense goed. Ons besluit op die dieet. Ons nasie is te groot, ons wil die dieet hê, niks chocolade op Irak nie. So, met ander woorde, niemand mag chocolade koop. En niemand moet dit toepas. Maar, ons is in een centrale regering. Kom ons maak het lamsvleis, beestvleis, iets wat mense dalk werkelijk nodig het. Lamsvleis, geen lamsvleis op Irak nie. Maar dan is jy in die positie om as een demokratische regering se bestel te gaan sê, okay, maar ek wil graag na my weer toe gaan. En jy kan so in toe gaan. In die dictatorskap in Noord-Korea het ons vreselike oop grense. Ons kan net beweer vir wat ons wil. Die mees marxistische staat in die wereld. Dank julle. Ek dink net op die dieet metafoor uitbrei. Jy is korrek. Ons kies nou 54% kies slaai. Hy het dan gesê, ons moet nou stop. Kan ek toch het vinnig? Nee. Julle gaan nou 3 minuut kry. Julle gaan nou 3 minuut kry. Hou die gedagtes en dan gooi ons hulle nou wanneer elke mens sy kies. Ek het gedink, jy gaan net boor my praat as kies. Ek respecteer jou. Ja, ek sien jou vrouwenbrein is bieke gefraai. Ons is vrouwenbrein denk ik. Maar hoe lang was die segment? Dat is hoe lang het is. Was hy 25? Ja, hy moet 5 was perfect. Dit is waarlijk tragisch, Stella, dat jy is. Dit is geweest. Recht. Ek dink die, ons moet sommer begin by, in die reverse, nee wacht, ons wil vir julle die laaste woord gee, want hulle het die eerste woord gehad. Oké, precies in diezelfde volgorde as wat ons hoor. Ja. Recht. Oké, goed. 3, 2, 1. Tjoe, na die lewige, vierige gesprek, dalk, waar elkeen sy mening kon uitspreek, dalk iets wat ons nie sou kon doen onder hele omstandighede nie. Ek weet nie, dit kan julle ooplaas. Kan ons nou 3 minuut toespraak van elkeen van julle kry? Michelle, jy kan sommer vir ons weer begin. Herman, ons volstaan, selfs die slegste demokrasie is beter as die beste dictatorskap. Queen het nie verniet gesing, I want to break free nie. Ons ag ons vryhede baie hoog, en ons wil
Nee, mensen moeten voor ons zeggen wat ons moet doen, wanneer ons dit mag doen, wat ons moet zeggen, wat ons mag lezen, of ons zangers kan, of niet kan worden. Nie. Ons wil vrij en indien jullie het zo so wil stel, arm mensen wees. Niet bedorven trutteldieren wat dalk materiële vrijheid heeft, maar aan een leiband van een dictator rondgeleid worden. Ja, goeie net, dat is inderdaad nie verniet gesing nie, hy is betaald af. Gaan ons goed segmenteer of gaan ons goede vriend zijn? Nee, ek krijg 3 minuten, so daar was 1 minuut, as hulle... Ja, dat is fijn, wil jy wat praat of is jy happy? Oké, 3, 2... Daniel, jou laatste 3 minuten. En het is baie gepas, Michel, dat jullie die voorbeeld van een slaai gebruik het en van die dieet recht hier in die debat. Want als er één ding is wat marxistische bestellen baie meer goed is, is het om mensen gewicht te laten verloren. Zelfs drastisch. En het is ook een gepaste metafoor, juist als gevolg van die indringendheid van die kiese. Ongeacht of die meerderheid nou gestem het vir marxistische democratie of niet, dus die enigste verschil tussen dit en het dictatorschap is zelfmoord of moord. Mm-hmm. Nou, wat ik wil zeggen is die volgende. Is dus doet eenvoudig so dat die slime metafoor perfect dui op die probleem met de marxistische systeem of hy nou democratie is of niet. Want wat gebeurt is in een praktische vlak, die centrale overheid in een marxistische bestel besluit wat jij mag eet, hoeveel jy daarvoor moet betaal als je nog een geldeenheid mag hê, wat jij tot dag moet doen met jou leven, en zelfs wat jy in jou vrije tijd mag en kan doen. Nou wat ons sê is die volgende, vrijheid is belangrijk. En mag moet gedecentraliseerd verdeeld worden. En ons kan nie net kyk na een besluit maak elke 5 jaar nie. Ons moet gaan kyk na ware vryheid en die reg om te maak met jou hulpbronne en jou lewe wat jy wil. En die geval is dit dood eenvoudig. Een marxistische demokrasie, selfs onder die beste omstandighede, ontneem jou op 'n onaanvaarbare vlak van daardie regte en vryhede. En nog erger as dit, dit skep 'n siek systeem waar mense afhanklik word van die staat en verandering minder en minder moontlik word. Ongeag of dit 'n demokrasie is, 'n naam of nie, mense kan nie dit meer verander nie. En daarom is selfs die slegste kapitalistiese systeem 'n beter opsie. In 'n kapitalistiese diktatorskap waar hulpbronne en mag en die vryhede om te besluit wat jy elke dag mag doen met jouself, met jou arbeid en met jou vrye tyd. As ons daardie vryhede laat op voetsool vlak, is daar 'n baie groter kans dat ons kan beweeg na 'n ware demokratiese inklusiewe bestel. Want die enigste mag wat jylle erken in jylle argumente is polities. En dit is die laaste mag wat ontstaan. Ons as mense in die primêre en in die eerste plek is wesens wat mag kan uitoefen met ons eie hande, ons eie voete en ons eie gedagtes. Maar ons kan dit net doen as ons die hulpbronne tot ons beskikking het om dit te kan doen. Kan ek gou iemand se pen leen vir die laaste? Mm-hmm. Wil jy hom gebruik om te praat en te swaai? Damn it! Kan ons daai oor probeer? Ons sal 'n pen in. Okay. So reg en... Wacht. 3, 2... Connie, laaste 3 minute vir jou. Ek het nou baie gehoor hoe ons ernstige probleme beleef met die sentralisering van mag. Inteendeel, Daniel het selfs gesê ons moet mag decentraliseer. Ons stem saam, dis wat die demokrasie doen. Dit is die kort antwoord daarop. Julle verwys na diktatorskap asof dit nie 'n besonder indringende regeringsvorm is nie. Asof dit nou toevallig iemand is wat daar bo sit wat oor kan besluit of jy lewendig of dood jou dag eindig. Maar dis oké, want jy gaan 'n mooi kus kan koop. Dit is waarop julle hele totale argument neerkom. Ons sê dus die, terug naar die eetmetafoor. So jy is reg, 51% besluit vir 49 wat hulle gaan eet. Maar de ander 49 weet, vir 'n feit, oor 5 jaar kan ons dalk hierdie draai. Ons kan dalk weer Kentucky terug op die spyskaart bring. Ons hoef nie die wapen op te neem om hierdie reg te kry nie. Jy sê basies jy het 'n kapitalistiese diktator, implicerend jy het monopolie van geweld in hierdie ding gesetel. Het sentrale mag wat lei tot korrupsie en jy is permanent een sluipmoord weg van totale onderdrukking af. En jy voer aan, hierdie is 'n wonderlike idee, waar ons is basies, jy kies jou onderdrukker, en as jy moeg is vir hom, dan kies jy my uit. Dis hoe demokrasie werk. So wat julle aanvoer is al die probleme met sentrale bestelle, wat ons mee saamstem, en 100%. En dan sit jy dat marxisme, hierdie sentrale bestel, eintlik nou maar die probleem mee is. En marxistische diktatorskap is absoluut een walgelike goeders, ons stem in 100% saam. Marxistische demokrasie is een waar die mag afgewentelig gedecentraliseer is. Jy het gekies om hierdie te doen, en jy is te alle tye vry om politiek te kies om dit nie te doen nie. Hierdie idee dat hulpbronne tot jou beskikking jou gaan red,
van een dictator wat je wil doodmaak, is net klaaglik misluk in Uganda, waar die Indiërs besonders rijk was en allemaal uitgegooid is. De dictator wat sy monopolie op geweld gebruik het om het te doen. Die rijkers in die Franse revolutie is redelijk vroeg dood ook. Hulle hulpbronne het hulle nie in staat gestel om hulle vryhede uit te leef nie. En teenoor feitelik al die konings wat superryk was, rijkdom het nie hulle tot mag tot gevolg gehad hierso nie. So hierdie idee dat jy met hulpbronne sal kan koop wat jy wil, wanneer die staat met al sy mag, haar sterk sentrale weermag en politie vir jou kom en jou vryhede wil inperk en jy wil doodmaak, is een wat doodgebore is, want het is net nog nooit uitgespeeld soos dit nie. Wanneer een dictator vir jou wil kom, dan gaan jy uiteindelik vermoor word, versus ons op die beste poging tot selfmoord. As ek so reageer, okay. Ek nee. Beter om dood te gaan in die sluipmoord as van die honger. 3, 2. Nani, die beste verlaaste, Stella. Ja, kyk, ons het nou baie gepraat en dit is eigenlijk een beetje een vreemde gesprek, want niks wat ons hier noem kan rarig, die een of die ander het al bestaan, of die een deel van die een en die een deel van die ander het al bestaan. Maar dit waar ons praat het eindelijk nog nooit. Maar wat ek nou maar net denk, jy het genoem, ons wil eerder vry mense wees as troeteldiere en halsbandjies. Ons weet nie of dit rarig so is nie, want die hele politieke fluctuatie bewys dat mense wil eerst die een hee, en dan as hulle dit het, dan wil hulle die volgende een hee. So dis wie van die hoender eier situasie, ons weet nie rarig. Wil ons eerst ekonomies vry wees, en dan wil ons politieke mag hee, en dan raak ons bykie socialisties, okay, dan het ons nie meer ekonomiese mag nie, en dan swaai dit weer terug, of wou ons eerst vry gewees het. Ja, ons weet nie regtig wat kom eerst nie. Maar, net, nog een punt, was dit rarig die rijk mense in revolusies, en is dit die rijk mense wat revolusies teweeg bring? Dit is gewoonlik nie. Dit is gewoonlik een revolusie van arme mense, mense wat voel hulle word nie geag nie, mense wat voel hulle het geen ekonomiese mag nie, hulle het geen geen seggenskap oor wat hulle verdien of so nie. Terwyl die adel sit eindelijk redelijk rustig en gaan maar net aan in elke revolusie wat ons nog ooit gehad het basis, was die adel nie die instigators nie. So, as ons nou een marxistische demokrasie sou hê, dan is die kans op een revolusie of een burgeroorlog of soiets wat een onderwerp is waar ons gepraat het, wil ons rarig burgeroorlog hê. Die kans is veel groter, want daar is waarschijnlijk hoë werkloosheid, daar is waarschijnlijk hongersnood, en dit is die type goed wat na burgeroorlog toe lei. Nie mense wat kan besluit, wat wil ek met my tyd doen, wat wil ek met my hulpbronne doen, wat wil ek vervaardig nie. Right, cool. Nou, sal ek dan net een soort van... Ja, bedoel, alle monargie wat hy aangang het, is ek moet gauw die... Ek sal vir sê, begin het gauw vat en gauw saam. Oké, ek gaan gauw saamvat vir een oomlik of wat, en dan kan ek... Kijk maar naar die kamer. Wel, daar het julle dit. Aan die een kant, sê die een klomp mense sê, ons gaan allemaal op dieet wees, die ander klomp mense sê, ons gaan vetgevoerde honde wees. Ek weet nie, ek is nie precies seker waar my gedagtes oor hierdie debat val nie, maar dit was daarom een uitsonderlik interessante debat. Is die mens tevrede wanneer hy kan stem, of is die mens tevrede wanneer hy kan eet? Dit is, ek dink, een sinvolle gesprek, en baie dankie vir een vervierige deelname van allemaal af, en ons sien julle dan volgende keer.